Jy moet nou eers bietjie stop en luister, want ek deel vandag die goddelike strategie vir innerlike vryheid wat ons almal nodig het. Paulus se bevel is: wandel deur die Gees. Dis nie net 'n voorstel nie, maar dis 'n fundamentele bevel vir jou lewe. 'n Saak van uiterste belang. Wat beteken wandel? Dit verwys na 'n konstante lewenswyse wat elke dag en uur aanhou. Onthou, daar's 'n intense oorlog binne in jou, want die vlees begeer teen die Gees. Die vlees wil selfsugtige dinge soos onreinheid, dronkenskap en dergelike dinge hê. Maar die Gees wil liefde, vreugde en vrede soos die vrug van die Heilige Gees hê. C.S. Lewis sê God maak ons goed omdat hy ons liefhet en nie omdat ons goed is nie. En die sleutel om God se goedheid te ervaar, is om jouself oor te gee. En hier is die amazingste belofte. As jy deur die Gees wandel, sal jy absoluut nie die begeertes van die vlees volbring nie. En dit is 'n goddelike waarborg van bevryding. Trek die kragprop van jou sondige natuur uit vandag. Die enigste pad weg van die ou skuld en veroordeling af is: laat toe dat jy deur die Gees van God wandel. Onthou, die oorwinning is nie hoe hard jy probeer nie, maar hoe volkome jy jou lewe oorgee aan die Heilige Gees se leiding. Vader, gee ons die genade om elke dag in die Gees te wandel. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.